Môre, blommies. Môre. Jannie. So mooi koortjie. Gaan dit? Goed met jou? Goed. Yes, Pieter is 'n gelukkige man. Julle is so mooi. Julle lyk fantasties. Lyk of julle reg is. Ja. Ons is. Ons is Regtig? Ja, ons is reg. Hoe was die tyd wat julle hom nou laas gesien het? Het dit lank gevoel? Verskriklik. Wat is julle verwagting van hierdie week? Ek dink Ja, ek wil hom in sy soos sy omgewing sy natuurlike sien. habitat. Ja, sien hoe hy is, wat doen hy dag Ja, tot dag. hoe hy operate. Ja. Wat dryf julle op hierdie stadium? Julle hart of julle koppe? Ag, soms gaan my hart verby my kop en dan sê ek net soos van Lisa, reverse net so bietjie. Kom net so bietjie weer terug. So ek is tog, daar's 'n mate van groot opgewondenheid. Soos die kan my lewe verander. Ek kan dalk dit, miskien kom ek elke naweek Richmond toe. Ek gaan julle nou nie langer ophou nie. Julle gaan mekaar nog so 'n bietjie ophou. Julle kan nou lekker bietjie ontbyt eet en koffie drink. Ek gaan so lank na Pieter toe. Ag, kan ek nie En saam dan voorberei? Nee. Damn it. Hy is nou eers myne. Ek wil eers bietjie gesels hoor hoe hy voel. Dan sien ek julle later. Okay, bye. Bye. Ons gaan plaas toe, girls. Ja. Yes, uiteindelik. Hoe gaan dit? Goed, en jy? Goed, julle lyk so fraai. Wat verwag julle? Ek het verskriklik baie gedink aan hom en ja, ek sien uit daarna om te sien en ook in sy omgewing. Maar ek dink die groot ding vir my gaan wees oor mens gaan moet dieper begin delf nou. Ek dink nou gaan dit oor wat is mense waardesisteem? Waartoe wil jy vorentoe gaan? Ek wou ook net, ek wil hê van al hierdie week of iewers vandag of wanneer ook al, moet hy weet dat hy was in my gedagtes, hy was in my hart en dis eintlik 'n stukkie van my hart wat ek hom gee, want dis Hoekom raak jy nou so emosioneel? Vrou se hart is so kosbaar en die wêreld maak jou baie baie keer seer en baie keer is dit jou eie skuld dat jy maak simpel besluite. Isel, jy het nou emosioneel geraak, want dit is, julle hoor nou, almal voel dieselfde, almal is aangetrokke, almal stel belang. Julle is almal so oop en so eerlik. Onthou hierdie en behou hierdie oop en eerlikheid en julle hart op die spel, want dit is hoekom julle hier is. So Elkeen is op hulle journey en ons respekteer elkeen se journey en dit is vir my lekker. How are you feeling for the week? Ready. I think it's been a while getting to this point. Yeah. So I think it's now you're ready to kind of just start it, get the ball rolling. Did you want to fast forward the time? You did, I think. Wat het Okay, so hoeveel tasse het jy hier? Nee, ek het een, maar Sy drie. Nee, three in comparison to yours, yes. Het jy klein gepak? Ek is 'n baie ligte traveller. Hoe is dit? Ek dink met my werk travel ons nogals baie, so ek het geleer om You packed very well. Ja, Wat se werk doen jy? Ek werk vir 'n agritech. O, okay. Ja, so ek gaan baie na boere toe en Ah, okay. Ja. So jy is gewoond aan op die plase wees, Ja, hoe 'n boer se ja. brein werk. Ja, Dink jy dit gaan jou bietjie help hierdie week? Dalk. What are you excited for this week? Ons het Evert ontmoet, maar ons het nie werklik gesien hoe hy as persoon is in sy omgewing nie. En daar's 'n gedeelte in sy video wat hy sê hy geniet sy lewe so en hy wil dit graag met iemand deel. Maar daai opgewondenheid toe hy dit sê, dink ek, yes, ek sal so graag wil sien hoe floreer hy in sy eie omgewing. En hoe mens dalk kan aanpas daaraan of dalk nie. Okay dames, ek gaan bietjie by Evert gaan incheck. Kyk of hy reg is vir julle en dan sien ek julle later. Okay. Die tyd het nou aangebreek, hoor. Dis nou hier. Dis nou die day. Sulke tyd. Julle gaan plaas toe, guys. Ek hoop hy's gereed vir ons. Ek voel julle, hier's 'n energie aan julle. Julle is reg vir hierdie ding. Wat was vir julle daai een ding wat gemaak het? Hierdie is die moeite werd om myself al buite te sit, laat ek gaan inskryf vir hierdie. Die feit dat hy gepraat het met 'n passie. En dit is vir my 'n baie belangrike ding. Jy kan alles nie hê nie, maar as jy nie meer passie in die lewe het nie, as jy nie meer 'n rede het nie. Wat doen jy dan? Exactly. Ek dink net die manier van hoe hy praat, sy sagtheid en sy manlikheid kom uit. En hy trek jou in. Vir my is dit ek wil net 100% my authentic self wees. En as dit nou beteken om in te skryf vir Boer soek 'n Vrou en myself out there te plaas en myself uit te daag, as enige een dit kan doen, hoekom kan ek dit nie doen nie? Okay julle, maar ek gaan nou 'n bietjie na Rudy toe en kyk of is hy voorbereid vir wat vir hom wag met al hierdie poetse en hierdie energie en alles waarmee julle kom. Ek sien hom. Dan sien ons vir jou later. Lucky you, ons is 'n bietjie jaloers. Môre, nooitjies. Hallo. Hoe gaan dit? Hoe voel jy self? Hey, dankie. Jarig kleur. Ja, so mooi. Dankie. Hoe voel julle? Opgewonde. Opgewonde? Reg. Reg? Ja. Ja. Excited. Ja, nee, net ja, ons is, ek's opgewonde dat dit nou hier is en dat ons dit kan doen. Ja, ons Wat was jy wag bietjie lank? Dit was lank, maar ek glo dit gaan die moeite werd wees. Great. Ja. So voel almal van julle, julle kan volstoom hier ingaan, die bilberry horingspak. Want het klink maar jy is nou soos okay. Jy's reg, jy sit alles in. Ek dink dit is iets wat jy moet doen. Dit help nie jy kom halfhartig hier in nie, want jy soek tog liefde. En jy het ook net 'n week met hom. So jy moet alles omgee in hierdie week wat jy kan. So dit is belangrik om die bil aan die horings te vat en te gaan. Julle almal lyk vir my reg en gegear vir die week. Ja, ons is opgewonde. Ek gaan kyk of Willie ook so rustig is en dan sien ek julle later. Stuur vir hom groete. Ek sal hom groete stuur. Okay. Dankie julle, sien later. Bye.